Helderberg, en in die proses stel ek toe, laat vir Marlijn op, sy het so half die einde van die gesprek gevang, en sy sê toe net, weet jy wat, ek het nie 'n idee waaroor daai gesprek gaan, maar ek het bo-natuurlike vrede, oor wat ook al nou net bespreek was met jou. Ek deel dit met haar, en ons besluit toe om af te kom. En die goed waarvoor ons so verskriklik dankbaar voor is en was, is net om alles in plek begin val het. Toe Marlijn werk gekry het, ons het blyplek gekry. En tot vandag toe, bless hier ons net rarig uit ons skoene uit. Ons is net so dankbaar, hoe jy net vir ons voorsien het en voorsien. Die interessante ding net is, Zelda dink ek is net dan met my, is dat precies was waar ook vanaf met haar journey hier na Helderberg toe, is dat sy ook op 'n plek gekom waar sy gesê het, waar sy ervaar het en met die Here eintlik gepraat het en gesê, Here, sal jy my lei in die volgende seisoen? En ek en Antoinette ry weer die kar en ek sê vir haar, weet jy wat dink ek? Ek dink ons moet vir Zelda vra. Sy gaan die regdeur wees. Antoinette sê, Zelda sal nooit kom nie. Ek sê sy staan daar. Kom ons bel. En dis in daai tyd wat sy ook bid en sê, Here, sal jy ons lei? En daar was 2 plekke wat sy in haar prominent oor gevoel het, dat die Here met haar praat oor Durban en oor die Kaap. En in daai tyd, so wonderlik te hoor hoe julle journey altyd dieselfde is. Zelda, praat jy sommer toe uit? Ja, ek wil praat oor die ding wat ek geskryf het op my lys, nommer 1 is gesondheid. Ons familie is nie groot nie, 3 dogters en nie vreeslik met ons niggies en neefies vreeslik interaksie gehad ooit nie. Soos my ma, my pa en ons 3 dogters, ek is die oudste, my middelsussie is 13 maande jonger as ek, oeps, daar, en my heel jonger sussie is 7 jaar jonger as ek. En ons het groot geword, normale huishouding alles, en my sussie het altyd so swart streepie op haar ringvinger nagehad, 'n klein swart streepie. En sy is toe na haar 20's gediagnoseer met limfklierkanker en sy het deur baie prosesse en vir jare, oor die 20 jaar, wat sy in remissie is en uit remissie en in remissie en so emosioneel was dit die hele tyd in ons gesin so 'n tipe van 'n ding, maar ons het in geloof gestaan. Haar onkoloog het in die begin gesê, as sy in die oggend wakker word, is iets an act of God. Bedoelende, hulle gee aan eers 1 dag kans nie. Sy het oor die 20 jaar gebly leef en 'n vol lewe geleef. In die laaste 4 jaar, yes, dit is baie goed. In die laaste 4 jaar het is sy toe weer gediagnoseer met kanker en in dieselfde tyd, maar dis toe melanoomkanker. En dit is toe regtig baie erg. Ons het haar sien agteruit gaan, verskriklik maar, en ons het geweet, dit is basies terminaal. In daai tyd, toe word my jongste sussie se seun van 27 ook gediagnoseer met presies dieselfde kanker as my sussie toe nou aan ly. En in daai tyd het ons besef, ons as familie met ons geloof nou saam sit, want dit voel of daar ek wil noem dit 'n case file teen die familie is met hierdie kanker. En ons vat om die hele tyd. En ek onthou, ons as familie saamgekom het en gesê het, hierdie is 'n nuwe situasie. Steven is 'n nuwe situasie, dit is nie Doreen nie. En ons vertrou die Here vir totale genesing. Doreen is te dood in daai tyd, maar Steven, 'n port in, bestraling en al die goeders deur, geen genesing van daai kant af nie. En hy los al daai goeders. Hy het toe 'n woord by die Here gekry terwyl ons bid. En hy is 100% in remissie, genees, en ons dank God, dat daar mag gebeur is. God is 'n groot geneesheer. So, hierdie het vanoggend vir my gevra om te praat oor roeping, en dis die ding waar ek baie dankbaar is, en ek dink die belangrike ding net te verstaan rondom roeping is nie dat dit altyd beteken, dis voltydse bediening nie. Dis regtig 'n plek waar jy jouself vind, waar God jou strategies geplaas het, in jou plek van funksie, waar ook al jy jouself vind elke dag. En vir my was dit, ek is net regtig dankbaar vir die Here wat dit vir my so kom oopbreek het vroeg in my lewe, so jong ouderdom, waar ek iets anders te begin swat het, en in dit ervaar het hoe die Here met my begin praat, en ek nog altyd 'n hart gehad vir worship, en hoe die Here met my begin praat het oor voltydsbediening, en hoe ek net in geloof vertrou het, en net gehoorsaam was aan sy woord, en net gesê het, okay, let's go, let's do this. En soos wat Bart ook gesê het, hoe alles toe net in plek geval het, dit was amazing geweest hoe ek dan keer op keer net begin het as 'n jong worship leier daar by ons Langeberg kampus toe, nog die enigste kampus toe, en ons help toe nog ons
Weskus kampus toe nog op daai tyd uit verlof terwyl ek daar was en hoe dit toe net uitwerk want hulle het nie worshipleier gehad nie en ek gaan toe een keer daar net te bedien en daai dag bedien Henny heel toevallig ook daar en Henny ontmoet my toe daar so en van daar af is dit verby en ek het geweet dat ons begin praat oor Helderberg area nie en ons begin met een keer 'n maand dienste wat ons hier begin en hoe Henny die gesprek met opgemaak het en hoe dankbaar ek net is vir die Here wat my ingeskakel het in 'n familie soos hierdie, in 'n span soos hierdie, waar ek as 'n jong leier regtig kan ontwikkel, waar ek by mense kan leer, waar ek mense waar ek regtig kan observe en net dit inneem van wat om my aangaan en waar ek net so dankbaar is vir die Here wat daai ding in my lewe kom opbreek. Dit is baie interessant, jy weet ons nou nie eens daar gedink nie en toe ons so iets gepraat, hoe die Here eintlik die hele span opgesit het strategies net om jy weet hier deel van die span te wees. Dit is my vreeslik interessant net om dit te hoor vanmôre die eerste keer net weer as hulle so daaroor praat, is nie kans gehad om hierdie goed te oefen nie. Maar is wonderlik net om te sien hoe die Here die regte mense op strategiese plekke en tye net saambring en by mekaar sit. Ons praat oor voorsiening van die Here. Dit is 'n wonderlike getuienis. Nou, ek gaan maar namens ons praat, ons is een. Ons probeer nog iets met wat te weet. Ons gaan dit agterkom. Maar ons het aan die begin van 1981 het ons begin met voltyds te swat. Ons het 'n roeping gekry van die Here en ons het in die geloof besluit gemaak. Petra het haar apostel skool bedank en ek het bedank by Eskom. Toe was daar nog nie load shedding nie. Toe ek loop, toe gebeur die goed nie lekker nie. Maar in daai tyd waar ons met ons 2 kinders voltyds gaan swat het, was dit regtig grond vir wonderwerke. As ons nou wonderwerke wou gehad het, ons sou dit kry in daai 3 jaar. En dit is 'n wonderlike ervaring met die Here, waar ons saam besluit het om dit te doen. Na die tyd, in tye van baie swaar, was daar nooit verwyk nie, want ons het saam besluit, ons gaan God vertrou. Hy is ons bron. En dwarsdeur, na die tyd van swatties, was dit net 'n bewustheid van die grootheid van God wat voorsien omdat hy gepraat het. Nie omdat ons een statement wou maak nie, maar hy het regtig gepraat. En in die voorsiening was daar kere wat ons moes maar uitspring en doen wat ons hand vind om te doen. Ek onthou op 'n stadium laat in die aand, dan Petra met 'n tas in die hand, stap sy in die strate van Hielgraf en alle plekke. En smous koppies en pierings. Dit klink vreeslik, maar dis wat ons gedoen het omdat ons glo God het ons geroep en hy het beloof hy gaan voorsien. En hy het regtig voorsien op verskillende maniere waar ons jou lank mee kan besig hou. En vandag wil ek net sê daar's 'n plan, daar's 'n roeping, daar's 'n calling vir elkeen van ons. Maar glo dat God voorsien. En sy woord sê dat die rykdom van sy genade nie volgens my verstand nie. Of nie, terwyl jy so 'n mikrofoon by jou het, julle eerste gemeente was goed geweest, as ek reg. Eskom. Eskom na Eskom. Loftie, het jy vrymoedigheid om vir die ouens die storie te vertel, toe jy jouself voorgestel het, as iemand anders? Die skande word groter, want dit was by ons 3de gemeente. Daai tyd het die ouens jou pastoor genoem. En ons gaan besoek, ons eerste besoek in 'n baie moeilike gemeente. Harry Smit stap ons in by 'n moeilike man sy huis en ons gaan hom terugwen vir die Here. En Petra stap in en sy sê, "Goeienaand, ek is Petra Nel." En toe kom ek verby, ek sê, "Goeienaand, ek is pastoor van die kerk." En in daai oomblik besef ek, maar dis nie waar nie. Ek is sê nee, maar daar vergeet ek my van. En dis nie asof ek die langste van in die land het nie, maar nou plaas ek net stil by aangenuseer. Nou kan ek nie onthou wie ek is. Maar wil ek sê, ten spyte van die Here se voorsiening en daar wou ek toe nie terug gaan maak nie. Kom maar op. Okay, dis wonderlik taal nie wat ons kan vertel. Ons is dan die pastoor van die kerk, ons is die ander van die kerk. Ons het deur 'n finansiële storm gegaan en ons het regtig gedink die storm gaan ons verswag. En in daai tyd het God so bonatuurlik voorsien. As mense salaris kry, dan weet jy nie altyd is God se voorsiening nie, dit is jou werk.
Maar as jy nou nie 'n salaris kry, dan besef jy dis alles God se voorsiening en in die tyd probeer jy nou maar heeltyd net in elk geval vir die kinders sê, this is not who we are. This is just a season we're going through. En ek is hierdie jaar spesifiek dankbaar dat my kinders en ons weet, ons identiteit lê nie in die storm nie, dit lê in die een wat op die water loop. Yeah, I think we're grateful for the storms that we go through, because what I heard this week was those storms sometimes are not your storms. Those storms are there for others to give them courage and hope that they can persevere through their own storms. Ja, en ek dink dis die ding wat ons baie sensitief oor kan wees, is dat jy so opgeneem kan word in jou storm, dat jy vergeet dat God iets deur daai storm wil doen. Want is dit nie so dat die Bybel sê God kan alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet, ook die storms in jou lewe. En miskien as jy in 'n storm is daar goed dat jy dat net sal sê, maar goed, wat moet ek in dit leer? Partykeer wil ons so vinnig daardeur gaan dat ons mis dat daar goed is wat jy moet leer, maar partykeer vergeet ons dat die Here ook 'n saak het met die mense om jou en dat hulle uit jou storm uit ook sal leer. Ek dink hierdie jaar is ek regtig dankbaar vir my kinders. Nou, ons het 2, Ramon en Anja. Ramon is 23 en Anja is 21 en ek dank altyd die Here dat Ramon eerste was, want hy het ons voorberei op die lewe. As Anja eerste was, sou ons nie geweet het wat om met ons wille lood van 'n seun te doen nie. En so. Wat vir my lekker is, ek dink die eerste oomblik toe ons vir Ramon net so in ons arms vashou, ek dink die werklikheid van die skrif wat praat van God wat ons Vader geword het, was daai net ewe skielik net realiteit, want jy het ewe skielik net geweet, ek is vir hierdie wese so lief. En ek dink nie ons kan naaste by God se hart ervaar soos wat dit is nie, maar daar gee net vir ons 'n aanduiding van hoe lief God ons eintlik het as hy iets. Dan die ander ding is, Henny het altyd nog voor die kinders al was, dan hy gebid vir hulle vir wysheid. En wysheid begin natuurlik met die dien van die Here en vir regte lewensmaats. En dit is wonderlik om te sien hoe ons kinders in dit instap op hulle eie maniere, hoe dat hulle hierdie ding ontdek. En net die kinders wat die Here hulle pad langs gestuur het, wat net amazing is. En dan besef mense eintlik dat God se droom vir ons kinders is veel groter as wat ons vir hulle droom. En sy planne is veel groter as wat ons dink dit moet wees. En ek dink dit is net vir my so voorreg om te sien hoe dat hierdie 2 kinders ontwikkel in mense. En jy het 'n pitsie van 'n aandeel om hierdie kinders te vat na God se destiny vir hulle lewe. Ja, kinders lê ons altyd na in die hart en ek weet nie waar jy trek met jou journey met jou kinders en dis iets wat jy die Here voor kan vertrou. Ek onthou ek aande gebid het en gesê, Here, ek bid vir wysheid en ek bid dat hulle die regte lewensmaat sal kies en ek bid dat hulle U sal ken en U sal dien. En daar's iets daarin om gereeld ook vir jou kinders te bid en saam met jou kinders te bid en voor hulle te bid, dat hulle ook jou kan sien. As jy my vra vanmôre waaroor is ek dankbaar, ek dink daar is so 'n lang lys wat ou kan noem en elkeen van ons het seker 'n verskriklike lang lys van goed waaroor jy dankbaar is, maar as ek dit vanmôre 'n bietjie na ons as campus of Doxa Deo kan bring, dan wil ek vir jou sê, ek is vreeslik dankbaar wat in die laaste 3 jaar gebeur het. Sal julle met my saamstem as ons vanmôre sê dat dit is 'n wonderwerk as jy 'n campus of 'n gemeente plant en in jaar 1 het jy 'n gemiddelde bywoning van 223 mense. Is dit nie 'n wonderwerk nie? Net ek het daar besef, Here se hand is in die. Ouens, die Here se hand is in ons gemeente. In hierdie campus, die Here se hand is in dit. 223 mense in die eerste jaar. Toe ons daarna het ons gegroei met 'n verdere 38% in jaar 2, 38%, ons het intussen tyd hiernatoe beskuif. En weet jy, baie ouens wat sê, julle is daar op een kant weg, dit is baie nice as jy eers daar is, maar om daar te kom, en mense weet nie van julle, ten spyte van dit, het ons met 'n verdere 13% gegroei, jaar tot datum, tot waar ons nou is, en sien ons hoe ons konstant bly groei. Ek dink die ding wat my opgewonde maak is, elke persoon wat bykom, is mense wat die potensiaal het, waar hulle lewe, die ontdekking maak van God se uitspraak oor hulle lewe. Die ontmoeting, die ervaring, die konneksie met God maak.
Baie ouens wat inskakel het reeds 'n pad met die Here gestap, maar daar's baie ouens wat in ons gemeente, in ons kampus hulle harte en lewe vir die Here gee en hierso geestelik groei en ontwikkel. Ek dink as ek vanmôre, jy weet, dan sluit ek nie is ons getalle in by ons aanddienste wat ons begin het nie. Ons aanddiensgetalle, ek het so dankbaarheid vir dit wat daar gebeur het en hoe studente, 'n klomp van hulle, in die tyd wat ek deel was ook van die dienste, hoe ek gesien het hoe 'n klomp studente voor almal 'n commitment maak om Jesus Christus te volg. En ons is besig om momente te kry in ons aanddienste wat wonderlik is en waarvoor ek die Here dankbaar is. Ek is ook vreeslik dankbaar vir die feit dat ons nog 'n kampus kon plant, want Here vir Rian en Lisel wat die eerste 6 maande hier by ons gebid het en ons het hulle gestuur en hulle het gemeente gevestig en hulle het 'n kampus geplant en hulle is konstant oor 100 nou. En ons vertrou die Here, hulle het nou 'n permanente fasiliteit gekry. Nou vertrou ons die Here dat hulle ook eksponensiële groei sal begin beleef en sal ervaar in hulle planting en in hulle proses vorentoe. As ek aan ons kampus dink, is daar te veel goed om te sê hoe dankbaar ek is. Daar is so baie goed wat ek kan noem en wat ek kan opnoem vanmôre. Een van die goed wat ek vir jou kan sê is ons het nou onlangs begin om die predikante in ons omgewing in die Helderberg kom area om hulle bymekaar te trek, waar daar is geen aktiwiteit waar alle predikante bymekaar getrek is oor kerksgrense heen nie. En ek het moeite gedoen om met al ons predikante te begin kuier en koffie te drink en te kuier en verhouding te bou. En ons het begin om ons eerste geleentheid reeds gehad waar almal bymekaar getrek was, 7 verskillende denominasies en waar die ouens se harte is, yes, we want to do this. Ons wil vir die mense wys daar buite, ons is een, ons stap saam en saam kan ons die nood en die behoefte van ons omgewing adresseer en dit maak my vreeslik opgewonde. Ek wens ek kon jou al die stories vertel het. Ons het 'n kort video saamgestel wat ons vir jou wil wys, wat van die stories vertel. Miskien kan ons die ligte aftrek terwyl ons die video's opsit. Baie dankie. Of the goodness of God.
klomp dankbaarheid vanmôre vir ons as span. Maar kan ek dalk net vanmôre sê, en ek wou net gedoen terwyl die span hier voor staan, ek het so waardering en dankbaarheid vir julle, vir alles wat julle doen en hoe julle inspring en net dien en julle harte en julle lewe gee. Ek kan jou verseker, ons het nie leidings op ons span hier ouens wat bereid is om hard te werk. En kan ons vanmôre hulle net celebrate met 'n groot aanslag. So jy het vanmôre nie 'n geleentheid gehad om te sê waarvoor jy dankbaar is, maar jy het 'n geleentheid gehad om meer te skryf waarvoor jy dankbaar is. En hier is wat ons gaan doen. Ons gaan in 'n oomblik van feesviering, in 'n oomblik van in die fisiese optree vertrou dat daar iets van 'n uitdrukking in die geestelike is van Here, dis baie meer as net 'n papier in die lug hou. Dis 'n verering en 'n erkenning dat U is my hoop en U is my bron en U is die een wat al hierdie goed moontlik gemaak het. Ek wil net vra of jy op papier sal vat en sal opstaan en dit is hoog as die kan in die lug hou en maak. Your name
So waar trek jy nou? Wat is dit vir die volgende jaar wat jy die Here vertrou? Wat vertrou jy op nou voor? Wat is die goed wat in jou hart bekommernisse bring? Wat is die goed wat in jou hart verwagtinge bring? Ons het vir jou so 'n klein papiertjie by die deur gegee. As jy nie een het nie, kan jy jou hand opsteek en dan kan ons seker maak dat daar een by jou uitkom. So as jy nie een het nie, wys dit vir ons. Kan die span gou opspring, span hier as jy help gou lees mense wat jy het nie. Kry gou by hulle uit asseblief. Dankie. Baie dankie. Hou jou hand net voor geduldig op. Ons gaan by jou iemand uitkry. Goed, my vermoede is dat almal op nie nou penne het nie, maar hier is penne wat in die auditorium rondgaan, so ek wil vra as jy klaar geskryf het, as jy 'n pen kort, daar lyk daar's 'n pen wat hulle uitdeel, hier kan ons wys as jy penne kort nie, het ons nog ekstra penne? Deel dit vir my uit, asseblief. Hier voor kort nog 'n pen, daar agter, daar. Daar is ons nog 'n pen daar, ek sien ons is op pad. Hier komt 'n pen hier voor. Met ons pen op pad na julle hier daar agter. Ok, ek dink ons is ok. Enige iemand wat nog 'n papiertjie kort? Daar agter. So nog daar agter asseblief kort op papier. Help my net gou laaste keer, behalwe vir die ouens wat nou iemand wat op pad is, enige iemand wat nog op papier kort. Penne is maklik, want dan kan jy sommer vir iemand vra, jy is oral te ouens wat met penne nou sit en skryf. So ek dink ons gaan aangaan, baie dankie. Ek wil vir jou vra om neer te skryf die goed wat jy die Here voor vertrou vir die jaar wat voor lê. Ons gaan dit nie weer so in die lig hou vir almal om te sien nie. Ek besef dit kan ook 'n bietjie meer persoonlik wees. Jy gaan dit inteendeel opvou. En dan gaan ons, as ons dit klaar geskryf het, en ek sê hulle begelei daarin, gaan ons dit in hierdie boks omgooi. Ek wil vir jou vra dat dit iets simbolies sal wees van, Here, soos dit in hierdie boks in sit. Eintlik simbolies sal ek sê, ek kom sit dit in die hande. Ek vertrou U as my bron. Ek vertrou U as my hoop. Ek vertrou U as my anker. U is my voorsiener. En maak 'n oomblik, as jy by hierdie boks kom, waar jy net sê, ek vertrou die Here. Ek gee dit vir U. Hierdie boks, wat vol papiertjies sal wees, en in die diens gaan ons bidspan, ons intercessiespan gee, en in die jaar wat voorlê, gaan hulle daarmee werk, gaan hulle daaroor bid. Ek wil vir jou vra dat wanneer jy ontdek het dat die Here in jou lewe onderneem het, wil jy nie vir ons terugvoer gee nie. Ons is so rukkie teruggebid vir genesing. As daar genesings is wat plaasgevind het, ons wil graag geloof in ons midde bou. Wil jy nie vir ons kom sê wanneer die Here iets incredible kom doen het, nadat ons saam daarvoor gebid het nie. Ons het al klaar soveel getuienisse wel van wat die Here gedoen het. Maar sal jy asseblief ook moeite doen om dit met ons te deel? So kom ons maak 'n oomblik. Karina gaan vir ons op die klavier speel terwyl ons op jou wag. Dat jy rustig skryf, wat is dit wat jy die Here voorvertrou?
vertrou voor in ons stad en spesifiek hier by ons. Ek vertrou die Here regtig, ons gaan in Februarie maand die 18de begin ons elke Sondag ook met oggenddienste in die Doxa Deo Helderberg in Stellenbosch. JT, Johan te Plaas van Brooklyn Campus af. Hy gaan die proses vir ons fasiliteer en begelei. Ons gaan dit met die een span benadering doen. Dit beteken dat ons ook het vir François Boys, ons kry van Appington af. François het sal die klavier speel en die aanbidding gelei ook. François gaan die aanbidding tussen hom en Mornay gaan hulle heen en weer roteer tot ons seker sal wees van hoe ons dit vorentoe wil hanteer ook. En ek is regtig die Here daarvoor sal vertrou vir die proses in Stellenbosch, die oggenddienste daar. Ek dink nog iets wat ons Here voor wil vertrou is, terwyl ons die eerste 3 jaar baie gebruik het, geloof vir 'n gemeente, net om die gemeente te sien groei, dink ek is ons nou op 'n plek waar ons geloof vir 'n stap wil hê, vir geloof vir ons gemeenskap, waar ons al meer in ons omgewing, in ons gemeenskap, wil sien hoe die Here ons gebruik. En ons moet onsself ook so posisioneer in ons beplanning en dat ons in ons gemeenskap alle groot betrokkenheid sal optel en ek en jy speel 'n rol daarin. Kan ons die Here daarvoor vertrou? 'n Laaste ding wat ek vandag vir jou wil sê is, ek vertrou die Here ook dat ons finansiëel meer sal groei as wat ons tot nou toe gegroei het. Ons is nog nie op 'n plek waar ons eie uitgawes ten volle self dra nie. En ek wil vir jou vra of jy bereid is om saam met ons die Here te vertrou dat ons daar sal kom, waar ons al ons uitgawes self sal optel en waar ons ook sal begin om ander gemeentes en ander kampusse te begin finansier waar ons nuwe plantings doen in nuwe omgewings, dat sy koninkryk vinniger gebou sal word en meer mense bereik sal word. Dis nie goed dat ek die Here voor vertrou in terme van ons kampus, daar's baie meer, maar ek wil vir jou vra of jy saam met my vir dit ook sal bid. So ons gaan vanmôre gaan en ek het my persoonlike lysie ook hierso. Ons gaan opstaan en ons gaan 'n lied sing, maar ek vir jou vra of jy asseblief sal bly staan as jy terug gaan bank toe die sal sit nie. En dat ons 'n tyd sal maak van vertroue. Terwyl ons dit sing, dat geloof woorde sal wees, dat ons oor ons lippe sal spreek. Mense sal sê, Here, U kan dit doen. Ons vertrou U hier. Ons gaan ry vir ry kom, soos ons met nagmaal doen. En ons gaan ons kaartjie kom insit en sê, Here, ek gee dit vanmôre vir U. Ek vertrou U vanmôre. So ek wil jou nooi om saam met te staan en as jy gereed is, kan die eerste rye van vooraf kan hulle begin kom en hulle kaartjie kom insit. I pass my life to Calvary, where Jesus bled and died for me. I see His wounds, His hands, His feet, my Savior on that cursed tree. His body bowed and drenched in tears, they laid Him down in Joseph's tomb, the entrance sealed by heavy stone, Messiah still and all alone. And oh, praise the name of the Lord of God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing your praise. He's
sing and praise the name. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing your praise, O Lord, O Lord our God. Shall return in robes of white, the blazing sun shall pierce them high, and I will rise among the saints, my gaze transfixed on Jesus' face. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing your praise, O Lord, O Lord our God. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing your praise, O Lord, O Lord our God. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing your praise, O Lord, O Lord our God. You are here, moving our minds. I worship you, I worship you. You are here, working this place. I worship you, I worship you. You are here, moving our midst. I worship you,
een wat 'n weg maak in die woestyn. U is een wat reën gee waar daar droogte is. U is een wat die woord spreek en die wind bedaar en die storms bedaar. U is een wat 'n woord spreek en die brood vermeerder en die wyn vermeerder. Ons dank U, Here. U is ons hoop, U is ons bron, U is ons anker. Ons vertrou U vir soveel meer. Ons het 'n verwagting, Here, vir 2020. Ons is opgewonde. Ons gaan nie dat die stemme wat in ons land opgaan, ons oorweldig nie. Ons gaan gefokus wees op die een wat sy woord finaal is, sy gesag finaal is. En U vind ons hoop, ons destinasie en ons eindbestemming. Ons dank U daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie, ek neem sy plek neem. So, as jy ooit gewonder het hoe Doxa funksioneer, ek wil vinnig vir jou 'n bietjie feedback gee. 'n Video status, 'n status report van Doxa Deo waar ons trek. Kyk saam met my asseblief hierna. Doxa Deo, this is our vision report for the year 2019. We are a family on mission. That's why this family establishes missional communities in our cities, and we call them campuses. Through our campuses, we raise up and release missional individuals, and we call them city changers. These campuses and these city changers build missional ecosystems in our cities, and they collaborate to form a city network that will transform the quality of life in every city. So now today, come and celebrate with us what God has done in our family. We believe that God has spoken a word over us. It is a season of acceleration. As we look towards Cape Town, we celebrate the launch of our Durbanville campus, and we are looking forward to establish a new campus in Stellenbosch in 2020. In the city of Port Elizabeth, our campuses have grown significantly, but the highlight of the last season was the momentum for skills training and job creation through pop-up. We praise God for the momentum in the city of Bloemfontein as we launched our central campus. And we also celebrate a new partnership with Anchor of Hope, because that will become the pop-up ministry of Doxa Deo in Bloemfontein. In Johannesburg, we expanded in Linden and Wilgewetel, and now we trust God for fresh initiatives in regards to job creation. In the city of Tshwane, we have a strong Afrikaans base, but the recent acceleration in English ministry in Parkview, Roslo, Hatfield, Skumansville and Tshwane Central has definitely accelerated the transformation of that city. When we consider the city of London, we thank God for the stability that our venue has brought in our campus. And we also celebrate the incredible acceleration of our city projects. In the city of Stuttgart, we now have a fantastic new venue where we can grow to our full potential. And then to the city of New Zealand, we were able to send Jacques and Karen van Wyk, and they will go and lead the team there. Just before the winter of 2019 in South Africa, our street store outreach grew to wonderful new levels of impact. 9 different sites where people received clothes and hope, and many people responded to the life-giving message of Jesus Christ. We always thank our Father when men respond to the gospel. The Doxa Deo movement camp released an army of city changers back to our cities. Our Cherish Women's Conference multiplied to 6 locations, and we inspired almost 2,500 ladies to be city changers in their world. In other parts of the world, like the USA, South America, Europe, Singapore, Australia, Africa, and South Africa, our City Changers movement has empowered churches and leaders to be much more intentional with the mission of Jesus Christ. We are convinced that this global acceleration of our family is because of people like you. You are a partner of God's vision for your city. And we know that your city will be flooded with the glorious influence of the kingdom of our God.
We also celebrate every person's financial contribution to this dream. Just about 30% of the people who attend Doxa Deo contributed this year, and we trust now that we could see that figure grow to 50% in the near future. Imagine how we could further accelerate the mission of our God in our cities. So now we declare over the year 2020 more and more grace of our Lord Jesus, more and more people mobilized to see more and more praise in the streets of our cities. Doxa Deo, this will be a year of celebration, and we will celebrate the goodness of our Father. Het is heerlijk om deel te wees van 'n groter familie en 'n groter droom, en jy het ook die geleentheid om finansiëel te saai vir hierdie droom waarmee ons besig is, en so verskil te maak en 'n impak te maak, nie net hier nie, maar wêreldwyd. So ons het 'n paar opsies vir jou om makliker te gee, en loftie as ek dalk daai kaartjie in die hande kan kry, dankie vir 'n oomblik. Op hierdie kaartjie, dis ook op die skerm, is daar verskillende opsies, as jy dit nog nie weet nie, as jy nie is by ons, hier is moontlikhede vir jou om te gee, en as jy kontant vanmôre gebring het, wil ek jou vra dat jy dit nou in die koevertjie sal sit, en ons gaan mandjies omstuur, sodat jy dit daarin kan plaas. Die koevertjies, as jy 'n koevertjie huis toe wil vat, is jy so welkom. Ek weet baie van julle verkies EFT, en dankie dat julle ook so inbetalings doen, maar daar is ook kaartfasiliteite en snapscan opsies wat jy ook nou van kan gebruik maak terwyl ons finansiëel bydra. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons U kan vertrou ook met ons finansies, dat ons ook nou erkenning bring. U is ons bron, U is die een wat ook vir ons sorg. Ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek wil nou net saam met te kyk na die familienuus terwyl ons môre die mandjies van ons stuur om ons finansiële bydrae te doen. Dit is tyd vir 'n celebration. Ons gaan kamp 3 tot 5 April 2020. Onthou jou deposito te betaal voor 24 Januarie om jou plek te verseker. Al die inligting wat jy nodig het is beskikbaar by die info-toonbank. Kom celebrate 2020. Joy to the world, joy to the world, oh, joy to the world, the Lord is come, receive the King. Registreer enige van ons events deur om die QR-code te scan of die afskrifstrook in te vul. Of registreer gerus by ons info-toonbank. Neem nou 'n oomblik om te registreer. Vanoggend ons het 'n paar mense gereël met ons gasteboekies. Kan jy net gou vinnig vir ons opstaan asseblief? En dan wil ons spesifiek vir al ons gaste, ons eerste keer besoekers baie welkom gee. Kom ons gee hulle gou 'n hande klap. Ons wil graag vanmôre iets in jou hand sit om net 'n bietjie meer te vertel wie ons is as Doxa Deo. En as jy die eerste keer so is, kan jy asseblief net gou vinnig ons aandui waar jy sit, en jy sal ook sien dat aan die agterkant van daai boekie is daar 'n invulstrokie, en as jy asseblief net vir ons dit kan invul, en na die afloop van die diens sal mense wees met bandjies hier aan die buitekant, en julle kan dit net vir ons daarso
en gee. As jy ons gaan vrag, ons kan altyd waar julle sit, as jy ons gaan vrag kan help, klaar almal, yes, julle is op die bol. Nee, ek hou daarvan. Great stuff. Julle baie belangrik, ons kan nog steeds baie lekker koffie en kuier na die tyd. Maar soos baie van julle weet, het ons 'n lekker potjie kos. Twee potjie. Great. Soos julle weet, vandag gaan ons 'n bietjie lekker saam kuier, as ek klaar die vleis nou. En so daarso is nog slegs 20 kaartjies beskikbaar. Indien jy nou nog nie jou kaartjie gekoop het om lekker saam met ons te kuier na die diens, want jy gaan baie vinnig in vir Koelman toe hardloop. Dis R85 vir volwassenes, R50 vir kinders en ons gaan dit soos 'n lekker saam kuier. En indien jy nou hier sit en sê, bietjie vergeet nie van ek het nie lekker vir my enigiets saambring, enige eetgraai of so, dit is ook fine. Ons sal spesiale vergunning maak vir jou, wat jy kan takeaways vat. So as jy sê, weet jy, ek is of ek is hastig, jy weet, kan jy gaan vandag by die potjie, amper sê ek stalletjie, maar potjie stalletjie, kan jy gaan daar draai maak, en hulle sal net daarso vir jou takeaways gee. En so ons sien lekker uit om saam jou te kyk. Nou net voor ons almal ons rigting gaan, kom ons kyk gou vandag na 'n video wat die kinders vir ons gemaak het. Have a high time Christmas, it's the best time of the year. And they don't think I know a buttload of crap about the gospel, but I do. Okay? Snow, have a cup. Was hij toen die woorden buiten? Jozef is Jezus en Paul. En wie is God? God is Jezus de rechterpaal. Jezus is die En wie zijn kind is Jezus? God. Nee, God zijn. Nee, die heilige geest. En Maria. En Jozef. So julle kan nie daar so by enige van die twee punte kan julle opskep, jy kan julle stoele bring en alles, dan gaan springkasteel wees en ons gaan lekker saam kuier. En sien julle al buitekant, kom ons drink of vir 'n koffietjie en dan gaan jy tot saam.
You are the one I